dit aan papier mee, bro. Ja, op zaterdag 5 Augustus. Vir een oomblik het ek nog gestaan daar. Iets het positief geloop vir die konstruksiesite. Een van die checkers my gekry onder my been uit. Ek weer sien toe hang ek in die lug. Toe val ek op my kop. Alles was net duiselig. Kon nie regtig fokus dat om my aangaan nie. Hey bro, hoe is jy daar gemaak? Ek kan nie eens my baie onthou wat hy daar gebeur het, hoe ek my been verloor het nie, bro. So jy sê nou alles gebeur op die week nie, bro. Onder 'n sak gestaan, so ek het gesien die kring kom aansien sy. Ek nou pas besig om daar ja so wat. Ek weer sien toe hang ek in die lug my bro. Ek hoor net, o ja, hang hy. Ja, my bro. Sy kan net die vader dank te lewe nog, my bro. Ja, my bro is waar wat hy sê, my bro, joh. Maar ek vader bedank. Wat sê jy nou op die week, my bro? Wat gaan er nou gebeur, my bro? Ek gaan mos nog nie kan werk gaan. Vir die res van my lewe mos nog by die huis wees, my bro, man. Oh, As kak my, joh. is kak, ja. Maar ek dink hulle gaan jou seker ietsie uitbetaal, né? Ja, my bro, hulle moet. Hulle gaan definitief meer stukkie my betaal, my bro. Ja, my bro, ek sê hy gaan seker 'n mooi stukkie wees, hy. Ja, my bro, ek het my been verloor, ja. Ja, ek het so voeltjie oorvloei dat die baas so skambare gooi. Hulle my 'n mooi skootjie gee, so 3.2 mil, my bro. Wat? 3.2 mil, my bro. Jy ek sê hy's mooi, my bro. Ja, nee, ja, 3.2, my bro. Wat gaan jy met al my kroon maak, my bro? Ek sê, so tientjies. So tientjies, is hy so right vir my bro? Ja, my bro, ek sal jou maar 10.000 randjie gee. Ik zal je definitief 10 keer gaan geven. Het zijn nog alle partners bij je gestaan die het ook in doen. Nee, salut, my bro. Als je fout is, jongen. Wat gaan ze maken met alle jaar, my bro? Het eerste ding wat gaan doen, dan gaan we eerst jou bederven. Naar stripclub toe gaan. Zuipen, moties en... Het gaat normaal gaan. Van jou, van eerste week wil ik niet zo 50.000 spenden in moties en girls. Nou, hij gaat het maar niet. Als ik een kaartje in mijn zijde koop, die mij iets lekker aanbouw. Dan zeg ik alright, dan haal ik aan mijn rest maar wegzetten in de bank. Ja, hij is mooi, my bro. Nee, hij gaat moeite weken, my bro. Eigenlijk, hij speelt eigenlijk alles op niet op jou, my bro. Nee, ik dan niet zo mooi zien, ik kan zien wel zo, waar je. Als ik die kaart doe, met vrienden verloren. Nee, ik is blij over my bro. Die blij omdat hij op heel verloren heeft, my bro, zien ze. Maar ik is blij omdat hij happy is, my bro. Oh. Kijk je familie en moties, my bro. Hij gaat nog niet veel geld hebben, my bro. Nee, ik weet het, ik is een sloot van. Zo nou gaat hij zomaar mensen krijgen, my bro, zien ze. Want ze is die gekend, my bro. Want nou wil zomaar eeuwig gelijk een vriend van jou wil wees, my bro. Ze gaan nou zomaar moties krijgen van die verleden, my bro. Want nou zomaar eeuwig gelijk wil terugkomen, my bro. Dat is lekker mal, ja. En zij is? As ek Nathan, Nathan. Van waar? Kennen ons elkaar ooit? Van waar, hoe? ek is jou seun.
May wat? Ja, dat is ik. Nee, wat? As geen manier dat sy my kind kan wees of my seun kan wees nie. Want my vroumense wat ek altyd gesteek het, is almal op hoorboot. Sy het seker 'n keer bus afgelaai. Mijn ma zijn naam is Rialda. At sy Rialda so klomp. Ek kon doen. Ja, kon doen. Ja, dan van hy dit ja. Ek kan sê ons saam net. Maar ek glo nie hy is my seun. Wow. Ek kan jou maak niks aan. Hoe? Ook al het jy jou maak een keer gesteek, ja, reg genoeg maar. Sy die kat in 'n verkeerde steer het weet meneer. Het kan nie waar wees dat ja. Hoe? Mijn ma heeft mij al zo bij je verteld van jou. Ja. Hoe zeg je weer waar bly ek? Mijn ma heeft mij verteld waar ze blij. Wag. Ek kan nie my kop nou so lekker by mekaar kry. Maar waarom? Kom gewoon. Dat is gewoon die stoel agter mekaar gaan kry. Kom. Sy sê sy is Rialda so klomp. Ja, Nou wat laat Rialda dan? Ek is jou pa. Sy dan so baie jongens gesteek. Willem nie van Ben en Piet en Koos. Was het jake naweek in Tevens en sam die ingeslapen, sam die ingeslapen. Is dit kom asleeg sê nie wat maar. Ja, ek kan nou net sy wil 'n kind aan my afsmeer wat nie myne is nie. Nou, sê maar hoe my seun. Hoe oud is hy nou, sê sy? ik is nu 13 jaar oud, mijn oom. 13. Sy wil nou na 13 jaar na my toe kom. Jou ma sê nou is na my toe. Sy het eigenlijk niks gesê van 'n kind op enige ding nie. Zij het gezegd, zij het jou niet in die handen gekregen, zij het net weggeraakt. Ek moes weer raak, waar? Hy broer was 'n nagmerrie, jong. Ek wil opgesit sien met hy betlike vrou nie, jong. Ja, doon nie met hy. As ek vir daar paie, dan wil hy vroeg dat jake naweek sy kust op kuste en as hy nog betlag ook. Nee, wag, jong. Wat my nog die kwaadste maak is, dan moes hy nog kindertjies aan my kom afsmeer, wat nie is myne is nie. Waar? Sy liedjies is ek eensie. Kyk daar, die oore liedjies is ekkie, die oogies liedjies neesie. Sy het die handjies is ekkie. Nee, brada. Jou ma het ook hier in luchting gegee, brada. Sy wil jou pa maar op 'n ander plek gaan soek, brada. Nee. Wie sê wat? As jy nie dan Willem se kindjie, jong, kyk die oogies en die plat neus. Neus Willem. Willem het sulke oogies gehad, dink ek. Mijn ma heeft me niet verteld van een Willem. Jou ma sal nooit vertel van Willem nie. En jou ma weet, jou ma my verneek met Willem. Nee, mijn oom kan niet zoveel praten van mijn ma en mijn ma is lang al niet zo niet. Jou ma is lang al nie meer so nie. Jou ma is net so skelm as jou ma, sy is nie so skelm as jou ma. Ja, ons weet dan julle. Kyk jy, moet sommer nou lyn na Willem toe. Nee, Willem is jou pa, my bou. Sien jy? En jou ma wil nou afsmeer aan my. Ek het my so klomp jare kry, 3 miljoen gekry, nou wil jou ma jou kom afsmeer aan my. Willem moet sy groot kop. Kom, jy moet sommer nou lyn, kom. Dat baat is hele garant sien, maar kom uit. Kom, Willem se klomp, kom. Willem. Kom. Kom. Ja, maar. Nou maar na 'n plek gaan pa soek. Gaan jy?